Hartlike goeiemôre op Kletskompas. Dit is Vrydag, dit is naweek. Julle het lekker koerante om te lees. Ek en Ogeto Kruik gaan vir julle vertel wat is op die voorblaaie en al die nuus. En daarna gaan Lloyd Zandberg met Dominee Frans Ras praat oor die biltingfees wat die naweek gebeur. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to three ExtraView capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in three different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Baie welkom aan my kollega Ogeto Kruik op die Vrydag. Môre Frans Joyce. Ogeto, wat is op die voorblaaie vandag? Vandag op Algemene Zeitung en op die Namibian Sun is daar 'n foto van besoekende Zimbabwese president Mnangagwa, Emmerson Mnangagwa. Hy was gister by die staatshuis vir ons president Hage Geingob kom besoek en hulle het groot delegaties gelei van ministers en adjunct ministers om te kom praat oor samenwerking tussen ons lande, vooral in terme van handel en besigheid. Hulle voel daar is baie geleenthede wat moet benut word en meer moet gedoen word. Nou, ons lande is al van die begin af vriende en in 1992 het ons al 'n gesamentlike komitee gestig maar en baie ooreenkomste geteken, maar dit is nie eindelijk toegepas nie. So nou is daar 'n tweede wind en ons gaan weer probeer om weer saam te werk. En vandag is hulle op Walvis Bay, ja, vir die droehawe van Zimbabwe. So dit is een manier waarop ons klaar gaan saam werk. Ja, ja. Dan vandag ook op Republikeinse voorblad Transnamib, wat vir 30 miljoen gedagvaar word. Ja, verskriklik. En ook daar was probleme by Walvis Bay se lughawe maandag, toe 'n vlug van SA Airlink nie kon land nie, want daar is mos nou nie meer navigasietoerusting nie, en die weer was ongunstig om sonder instrumentpanele te land. Ja. Verskriklik. Dit is. Dit is nie goed vir ons nie. Dit is nie goed vir toerisme nie. Ja, regtig. Een tree vorentoe, twee tree agter. Dan natuurlik onthou vandag ook in Republikein is die kollig wat lekker leesstof is, en ons het 'n prag fokusartikel oor Educate wat baanbrekers werk doen met e-onderrig en skole wat ver gelees in die noordooste van die land. Hulle voorsien hulle van onderrig wat fantasties is. Dit is fantasties. En wat van die rugby? Hierdie naweek is groot rugby, skole rugby, nê? O ja, ja. Ja, ja, groot rugby en ook die biltongfees. Beslis. So ons kyk hierna na onderhoud wat Lloyd Zandberg voer met Dominee Frans Ras oor die biltongfees van die naweek. Geniet dit. Geniet dit. Sir, I want to spend the rest of my life with Tandy. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the kettle. You said 50, right? When others don't make sense, we do.
You got the 1-year warranty. But this is forever. Goeiemôre aan al ons Kletskompas kykers. Dis Vrydag 26 Julie en dit beteken net een ding. Die Biltong feeskop vandag af by die Trasco sportsgronde. Dis Trasco United sportsgronde in die hoofstad en vanoggend kuier Dominee Frans Ras by my om bietjie meer oor hierdie familiefees te gesels. Goeiemôre Dominee. Goeiemôre, môre almal. Hoe gaan dit vanoggend? Besig, ons is baie besig. Ek kan net dink, julle is seker in die laaste doodsnikke van die fees. Ja, nee, alles is amperkies klaar. Ons wag nou net vir julle om te kom. Nou toe. Die Biltong fees, soos ek sê, vind vandag en môre plaas en vanjaar se hoogtepunte op die vermaaklikheidskalender is 'n verskeie of is verskeie Suid-Afrikaanse kunstenaars, maar ook nuwe genot. Kan jy ons bietjie meer vertel van wat kan feesgangers vanjaar by die fees verwag. Kyk, in die eerste plek moet mense onthou, mense soek die beproefde resep. Natuurlijk. So die basis van die Biltongfees is maar wat het altyd was. Okay. Sangers, kos, vermaak, Sanderbank se autoshow, yes. Die normale goed is daar. Maar nou is daar, daar gebeur elke minuut iets anders op die Biltongfees. Okay. Ons wil graag die Biltongfees in 'n rigting van 'n lifestyle show ontwikkel. Okay. Soos jy weet ons wil beweeg na outdoor goeders toe en meer interaktief en iets vir almal in effek dat almal enige persoon in die gesin daar's vir hom iets op die kalender of dan in die program. Ons begin nou daai resep beproef. Okay. Nou ons het nou vir die jaar baie sport. Yes. Ons het byvoorbeeld CrossFit Throwdown wat ons nou daar wat derendheid gebeur. Ons het Zumba, ons het cricket, ons het seven-a-side soccer. Ons het baie meer sport goed as normaal. Okay. En dan die Harley Davidsons het 'n breakfast run. Hulle gaan dan so bietjie kom raas en blaas as hulle nou van hulle breakfast run afkom Saterdag 12:00. En Mevrou Biltongfees natuurlik almal ken Mevrou Biltongfees op die program. Ja, dis Vrydag middag en Saterdag. So almal kom of baie mense kom vir Mevrou Biltongfees in elk geval. So daar's regtig elke minuut gebeur iets. En wat is 'n fees sonder vermaak vir die jong span? Dominee, jy praat van Lollos maak hierdie jaar weer 'n draai. Vertel ons weer. Kyk, Lollos was verlede jaar hier en die dorp was mal. Rep en roer. Ja, nee, kyk daar was duisende kleintjies. Ja. So Lollos het gesê sy wil vanjaar weer kom om spesifiek by Namibe se kinders te kuier. So Lollos se Saterdagoggend is sy weer by die So al die kinders, die jong spanne, almal moet 'n draai maak. Ja, ek weet daar's baie ouetjies van 20 ouens. Ja. Van 20, 25, paas van 35, 45 wat verplig is om na Lollos te kyk en van Lollos te hou. So hulle sal maar op moet kom. Maak die hekke om 2 oop as dit reg is ja. En dan môreoggend op om 8:00. Ja. Nou toe. Frans, waar kry ons kaartjies? Dis belangrik dat almal kykers, julle moet nou luister en notas neem want hy gaan dit net een keer sê. Waar koop ons kaartjies? Jy hoef nie vooraf kaartjies te koop nie. Okay. Kom maar net, webtickets beman ons hekke. Okay. So jy kry by webtickets kaartjies. En dan wat kos die kaartjies? $90 vir volwassenes. Per dag of per is dit vir die hele fees? Dis per dag, maar ons het naweek kaartjies. Jy okay. kan daar by die hek, okay. kan jy 'n naweek kaartjie koop vir $140. Okay. Dan spaar jy $40 oor die 2 dae. Yes. En dan vir kinders, laerskoolkinders, is dit $40. Okay. $40 per dag of $60 oor 2 dae. Wonderlik. En dan het dan kinders onder dit is natuurlik gratis. Wonderlik. Nou ja toe, daar het julle dit, Dominee Frans Ras van die Biltong Standard Bank Biltongfees. En as jy wonder waar jy vandag, môre is, jy's by die Biltongfees, sien julle daar. So geniet die Biltongfees en al die kunstenaars wat gaan optree. Dis omtrent 'n klomp bekende kunstenaars wat daar gaan optree. Onthou ons rugby kompetisie, gaan klik op die skakel. Die vraag vandag is:
Watter Namibiese rugby speler het in 2015 'n 3 teen die All Blacks gedruk? Ek herhaal weer, watter Namibiese rugby speler het in 2015 'n 3 teen die All Blacks gedruk? So jy kan lekker Japan toe gaan. Geniet julle naweek as julle op die paaie is, veilig ry. Totsiens. Bande.